stof en roet verby is. En die rook verdwyn. Sal daar in die sterrelose hemel en jonboog verskyn. Kranse van beton. As jy aanhou stap 10,000 ure, sal jy dalk daar kom. Maar hier moet jy jou nimmer laat bind, want so lui die oud. En dalk 'n brokkie son.